Wel, goeiemôre almal. Ek sien van die moeders se hande is op. Hou hulle lekker hoog. Maar terwyl julle hande op is, gaan ek 'n bietjie van myself vir julle vertel. So ek is Zanay Fortuin. Ek het laas jaar getrou. Julle sal my nie gereeld hier sien nie. Julle sal my sien by die kerk, maar as julle my soek, Hope Kids is the place to be. So, ek gaan julle nog nie ander nie. Ek wil julle ander, maar laat ons gou eers vir die maas klaar gee. Maar Clifford en Marensha, dankie vir julle leierskap in my lewe en in Nicholas se lewe. Dankie dat julle my vertrou om vandag op 'n Moedersdag die woord te bring. Ek vat dit nie ligtelik op nie. My handjies bewe so bietjie, maar ons gaan voort want die Here het 'n woord vir almal van ons vandag hier. Nie net vir die moeders nie, nie net vir die kinders nie, maar vir almal wat vandag hierso sit. Great. Almal wat by Hope Kids serve. Almal. The junior leaders, almal van julle, kan julle staan. Hulle lyk min, ons is 'n sterk army, wat elke Sondag 60 kinders serve by Hope Kids. En ek wil julle net honor vandag. Dankie dat julle my hande sterk hou wanneer ek nie voel ek verdrink. Dankie vir julle sacrifices. Dankie vir julle geduld met my en met die kinders. Ek waardeer julle. En dan julle kan sit. Kan ons vir hulle hande klap gee? En dan ek wil net 'n massive shout out gee vir Zeke. Zeke, can you stand for us there? Julle, dit was Zeke se eerste keer wat hy hier gestaan het. En ek weet nie, maar dis nogal, julle is baie vandag. So ek wil net hê ons moet hom 'n lekker hande klap gee. Ek dink te veel kyk ons neer op kinders en sê hulle is jonk. Te veel gee ons nie geleenthede vir hulle nie, want hulle is net kinders. En ons dink nie hulle het die vermoë om iets te doen nie. Maar die kinders is ons toekoms, al wil ons dit nie glo nie. So Zeke, well done. Really well done. Ek het daar gesit en ek weet nie of ek wil huil want ek is nervous en of ek trots is nie, want ek voel soos 'n trotse ma vandag. Trots op die kinders wat kom worship het, wat uit hulle comfort zones uitgekom het om hier te kom staan. Trots op ons kinders wat buite gestaan het en julle ingewelkom het. Trots op Zeke wat hier gestaan het met trane in sy oë, hy het aangegaan. Hy het nie afgehol nie. So dankie aan al die ouers wat lewe oor hulle kinders spreek. Julle sal nie verstaan wat dit beteken nie. Great. So, ek is nou al 'n rukkie in ministry. Ek het my hart vir die Here gegee op die ouderdom van 16. So dis redelik jonk. Ek is 25 nou, net om konteks te gee. En van die ouderdom van 16 af, dis 2017, serve ek al in kids ministry. Nie noodwendig voltyds nie, maar dis 9 jaar wat ek al God se kinders serve. En dit is 'n groot voorreg. En ek het ook die voorreg gehad om betrokke te wees met ons jeug en 'n jeugleier te word met jong meisies. En daar was een van hierdie vrae wat altyd opgekom het, oor en oor met ons kinders, met ons jeug, tot met volwassenes, en dit is die vraag van wie is ek? Wat is my identiteit? En ons almal is so desperaat in die lewe om uit te vind wie ons werklik is, wat ons purpose is, en who am I? En ons gaan soek dit in dinge, ons gaan soek dit in verhoudings, ons gaan soek dit in mense, en van ons gaan soek dit in ons verledes, in die foute wat ons gemaak het. En die realiteit is, ons kan ons identiteit in hierdie goed vind. Ons kan dit vind in ons verhoudings, ons kan dit vind in wat ons ouers van ons sê. Whether that is positive or negative, ons kan identiteit in hierdie dinge vind. Maar, dit is net in Jesus Christus wat ons waarlik vry kan leef in die identiteit wat hy vir ons gee. Nie wat die wêreld vir ons gee nie. Ek weet nie van julle nie, maar as julle kyk nou al hierdie goed, al die stemme hier buite, ek wil nie my identiteit op dit bou nie. Ek wil nie my identiteit bou op wat iemand van my sê nie. Whether that's positive or negative. Want as dit positief is, we get prideful. When it's negative, we break ourselves down. Ek gaan 'n bietjie fokus op die boek van Romeine vandag en
Die boek van Romeine wys vir ons dat we cannot achieve identity. Ons gaan soek en soek en soek, maar ons gaan dit nooit vind nie. Ons ontvang dit deur Jesus Christus. Laasweek ons senior pastor Paul, hy het 'n amazing boodskap geshare by Hope Family George oor freedom en hy het gesê, freedom is given, but it must also be chosen, walked in and maintained. Dis gegee, it's free for us. Maar ons moet dit kies en ons moet kies om in dit te lewe en om dit te maintain. Kom ons bid. Father God, thank you so much for choosing me today, Lord. Father, I pray that you'll bring peace upon me, Lord. Father, I pray that our hearts will be open to receive from you, Lord. Father, whatever you have for each and every one of us, Lord. Father, whatever false belief we have about ourselves, every false identity that we've accepted as our own, Lord. Father, we pray and we will release it into your hands in Jesus' mighty name. So in die boek van die Romeine het ek 'n paar promises gekry wat God actually vir ons gee oor ons identiteit. En die eerste een is dat ons vryheid het. We have freedom. Romans 8 verse 1 to 2 says, therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. No condemnation. Kan julle dit asseblief saam sê? No condemnation. Wat dit beteken is, ons het verkeerd gedoen. We have sinned. Maar God hou ons nie, dit nie meer teen ons nie. Hy vind ons nie meer skuldig nie, because there's no condemnation through Christ Jesus. Ek het verlang, voordat ek my hart vir die Here gegee het ek 'n sondige lewe geleef. Niemand het geweet daarvan nie. En dit het verhoed dat ek in vryheid kon leef. Tot toe ek gered geword het, tot na ek my hart vir die Here gegee het, I still lived in condemnation, want wat ek gedoen het, het ek aanvaar as, God sal vir my nooit kan laat vry wees nie. Maar, halleluja, ek is vry vandag. But no condemnation. Ek weet nie, dit staan vir my baie uit, want ons almal is sondaars. We all sin. We all fall short of the glory of God, but there's no condemnation to us through Jesus Christ. En wat dit vir ons beteken is, dat ons verlede is nie define wie ons vandag is nie. It doesn't define who we are. Shame has no authority. Julle, die duiwel wil ons vasvang in shame. Hy wil die hele tyd oor en oor vir jou sê, you cannot be free. You cannot have a successful life, want hy wil jou daar hou. Maar Jesus het gesterf sodat ons vry kan leef. Ons almal, nie net ek nie, nie net Pastor Cliffy nie, nie net Emerensha nie, ons almal. En ek het sien gereeld dat many of our believers still live like prisoners. We have salvation. We have accepted Jesus Christ as our Lord and Savior. Maar ons herspeel ons verledes oor en oor en oor. Ons bly vasgevang in 'n identiteit wat nie ons in is nie. Ek het in die week toe lees ek hierdie vers. Psalms 130 verse 3 to 4. Lord, if you kept a record of our sins, who, O Lord, could ever survive? But you offer forgiveness that we might learn to fear you. He keeps no records of our wrongs. He offers us forgiveness. It's there. We just need to ask it and accept it as our truth. We belong to Him and Him alone. Romans 8 verse 14 to 16. For all who are led by the Spirit of God are children of God. So you have not received a spirit that makes you fearful slaves. Instead, you received God's Spirit,
when he adopted you as his own children. Now we call him Abba, Father, for his spirit joins with our spirit to affirm that we are God's children. As jy vaderloos is, as jy moederloos is, if you've lost your mother or your father, you are God's child. We get to call him Abba, Father. We get to call on his holy name. Toe Jesus Christus gesterf het op die kruis, het dit vir ons 'n geleentheid gegee om aangeneem te word as God se kinders. It gave us that opportunity. Ons is vry, want ons is God se kinders. Psalms 139 verse 13 to 14. You made all the delicate inner parts of my body and knit me together in my mother's womb. Thank you for making me so wonderfully complex. Your workmanship is marvelous. How well I know it. Voordat die wêreld vir julle labels gegee het, voordat julle labels op julleself gesit het, het God julle reeds sy kinders genoem. Wanneer ons weet ons behoort, when we know we belong, it heals our identity. It heals the parts of us that are broken by the sinful world. Wanneer ons weet dat Abba Vader vir ons so lief het, verander dit die manier hoe ons lewe. Wanneer God jou Vader is, you do no longer need to look for acceptance in people. Jy hoef nie bang te wees om rejected te wees nie, want jy weet wie sin jy is. Jy hoef nie jouself te bewys aan enige iemand nie. Kinders wat hier binne sit, you do not have to prove yourself to your teachers. Jy hoef nie jouself te bewys aan jou ouers nie. God het jou klaar gekies. Moeders, julle is aanvaar en gekies, net soos wat julle is. God het ons aangeneem as sy eie kinders. Met hy wat ons aanneem as sy eie kinders, gee hy vir ons purpose. And we get to live in purpose. Romans 8 verse 28 to 29. And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. For God knew his people in advance, and he chose them to become like his son, so that his son would be the firstborn among many brothers and sisters. Voor hierdie twee verse verduidelik apostel Paul vir die kerk dat ons is nie immuun teen sufferings nie. We are not immune to death. We are not immune to the pain that this world brings. Following Jesus is not easy. Dit beteken nie ons lewens gaan maanskyn en rose wees nie. Following Jesus comes with a sacrifice. But it's important to know dat die pyn nie 'n teken is dat God van jou vergeet het nie. It's just part of this world. Satan has dominion of this world, which means hy kan maak soos wat hy smaak. But that does not mean that God will leave you or forsake you. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Not declares the world, not declares Ane, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Die pyn wat jy op die aarde ervaar, the struggles you are facing at home, does not cancel the call on your life. You still have purpose. Die volgende punt is vir my 'n baie belangrike een. Soos julle hoor, ek is nou al baie lank betrokke by die kerk, maar ek het ook al baie rejection ervaar deur die kerk. And through Hope Family, I've experienced some rejection.
in 'n kamer so vol soos die, sal ek alleen voel en ongesien voel. Mense sal met my praat, dankie. Mense sal met my praat, maar niemand vra hoe gaan dit nie. Niemand weet die pyn wat ek ervaar en hoe alleen ek voel nie. But ja. Romans 8 verse 31 to 39. What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also, along with him, graciously give us all things? Who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. Who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus, who died, more than that, who raised to life, is at the right hand of God and is also interceding for us. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Now in all these things, we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. If God is for us, who can be against us? Yo. Nothing that God speaks over you can be overcome by this world. Die kruis, toe Jesus gesterf het vir ons, was proof of his undying, never-ending love for us. Dit was bewys that you are chosen, accepted, and forgiven. Van ons gaan die res van ons lewe soek aan hierdie vryheid. And some of us might never find it. But the reality is available for each and every one of us. Dis vir ons almal beskikbaar. Vryheid is vir ons almal beskikbaar. Maak nie saak hoe oud jy is of hoe jonk jy is nie. Dis vir ons almal. But there is a condition. It is only through Christ Jesus that you can live in this freedom, that you can step into this freedom. Kan ek vra dat julle staan? God het 'n wêreld wat wag vir ons. He has promises waiting for us. He has breakthroughs waiting for us. But we will never be able to live in those promises and in those breakthroughs if we do not accept and build our identity on Christ Jesus. So ek gaan vra dat julle oë sluit. And if you heard these promises today and you want these promises for yourself, we're gonna do a salvation prayer. So with every eye closed, if you want these promises as your own today, you can quickly raise your hand. Amazing. Well done for being bold and stepping out. Well done. Julle kan julle hande sak. Can I ask that everyone just repeat after me? Jesus, today I give my life to you. Thank you for loving me and forgiving me. I believe you died and rose again for me.
Make me new and help me follow you. Today, I choose you. In Jesus' name, amen. Voor ek klaar maak, ons het 'n spesiale ding wat ons elke Sondag by Hope Kids sê. En ons noem dit the Hope Kids Declaration. En ek het dit gehou tot die einde, want dit is 'n gebed wat ons oor onsself bid. Ons doen dit aan die begin van ons diens gewoonlik, but we've accepted it as a prayer that we pray over ourselves, to declare God's truth over our children, to declare His promises over our children. So ons gaan dit saam sê, ons kids gaan ons nie join vandag vir dit nie, maar wat ek vra, ek gaan dit sê, dit is hier agterop, dit sou agterop wees, dis okay, ek gaan dit lekker sê, dis baie maklik, en dan moet jy dit, if you believe that you are God's child today, that you are forgiven, moet jy uit jou maag uit sê, okay? Is julle reg? Okay. Ek is 'n kind van God. God het my lief. God sien my. God hoor my. God hoor my. Ek is aanvaar. Gekies. En vergewe. God het 'n wonderlike plan vir my lewe, sodat ander mag